Welkom by hierdie leereenheid oor politieke deelname. Vandag sal ons onderskei tussen organisasies en politieke partye. Organisasies kan verskeie doelwitte hê, soos die bevordering van sosiale oorsake, die lewering van dienste of die nastrewing van kommersiële belange. Hulle kan op verskillende maniere gestruktureer word, insluitend hiërargiese, gedesentraliseerde of genetwerkte modelle. Organisasies kan opereer teen plaaslike, nasionale of internasionale vlak, 'n wye reeks aanspreek van kwessies en bekommernisse. Politieke partye is hoofsaaklik daarop gefokus om politieke mag te verkry en regeringsbeleid te beïnvloed. Hulle tipies het hiërargiese strukture met formele leierskapposisies en partydissipline. Politieke partye opereer binne die sfeer van die politiek, soek na verkiesingsbetwis, beleide formuleer en regeer. Alhoewel beide organisasies en politieke partye kollektiewe optrede onderneem, onderskei hul onderskeie doelwitte en funksies hulle. Dankie vir u aandag.